De sterrenpunt ziel open, ZA en is die laatste dag van KKNK. Ik kan niet geloven, die week is alweer voorbij. Ik heb die voorrecht om nu met Gian Groen te praten. Hallo. Gaan we met jou? Maar goed dan. Wel, ik kan niet eens zeggen welkom bij KKNK, want het is de laatste dag van die feest. Ja. Maar dit was een ongelooflijke feest voor jou geweest. Je hebt hierdie jaar een beetje ander goed gedaan. Ja, eindelijk is ik betrokken net bij twee goed. Ik heb die Anton Goossen en Frinne show gedaan. Ja. Op my, soms met die intrapslag. Waar die daai was crazy. Ja. Dit was een van die maalste. Ik moest van Anton verwel, of ik het die event ge-MC en ik heb nog nooit zo bij muses op die verhoog gezien. Ja, het was nogal een hassel in Basel om alles aan die gang te krijgen, want joh, dat is die stages is ons dan nie gewoond aan so baie ouens op wat op een slag moet kom op die stage nie. So hoed af vir die klankman wat het afgepoel het, want het was regtig waar amazing in 'n baie kort tydjie. Maar ons het dit baie geniet. Maar dit moet seker iets lekker geweest om saam met legendes soos Anton Goossen. Ja, altyd. Ek werk nou al 'n hele paar jaar saam met Anton. Ons is goeie vriende, so dit is altijd lekker. Ons was na die dag bij sy 70ste verjaarsdagpartytjie waar David Kramer en Sonja Herold ook bij was. En dit was nogal wow, baie energie en die show was bij die Woordfeest. Okay. En een fantastische show. Hoe lang het die show aangehou? Want ek onthou, voordat ek opgaan, die vrou Anton vir my, hoe baie tyd het ek vanavond? En ek sê te vir hom, nee, ek dink op die program staan nou iets soos 1.5 uur. Hy sê, ja nee, wat ons gaan sing totdat ons nie meer wil. Ja, ek dink ons het kort by 2 ure gaan draai, baie name in 2 ure. Ja. Die ander ding waar ek betrok, wat ek doen hier by die feest is, by die Black Swan restaurant, speel ek elke aand saam met Peter O'Neill Baard en Bottomless Coffee Band. Ja. Hmm. En dis elke aand lekker, dis elke aand anders, as altyd 'n ander musikant elke aand wat saam met my bietjie kom jam of whatever. So dis baie lekker. Ons was nou die dag daar gewees en die kos is ongelooflik. En die vibe, die atmosfeer is so ongelooflik. Ja, dis lekker. En jy het so lekker intieme gevoel as jy daar sit. En ons was na die aand daar toe jy opgetree het. Vier seisoene kind, bly daar maar een van die mooiste liedjies wat daar ooit. Dit het obviously jou lewe drasties verander. Absoluut. Nee, dit kom nou al van 2000 af toe 2001 daarom toe Lorica my een oggend bel en vir my sê sy wil die liedjie opneem. Toe sê ek van, maar dis moes nie die 1 April nie. Ja. Kan dit nie glo nie. Ja. En ja, dit het nogal baie op 'n gepaste tyd gekom, want op daai stadium het my band Spinnekop van daai tyd het so half nie uit mekaar uit begin spat nie, maar die ouens het begin in ander rigtings beweeg en toe Lorica my dit vra, het dit so 'n bietjie meer die fokus op my vermoë om liedjies te skryf geplaas. Want ek wil nou net sê Spinnekop was soos 'n hard rock band gewees. Mm. En dan kom jy met die mooiste, sagste. Ek is bly ek raak nie meer so hard nie. Die mens moeg gemaak. Ja, so 'n ander leefstyl, maar dis lekker om jou by 'n fees soos KKNK te hê en dis verskriklik lekker om jou te kan sien perform en te hoor die songs en want jy is 'n verskriklike goeie liedjieskrywer. So is lekker om te sit en luister. Voordat ons groet, Spekko is ons venoot en ons het nou al die lekkerste resepte gedeel op sterre.co.za en ons voorlaaste resep wat ons vandag gaan hê, as jy iets moet maak waarby Spekko reis betrokke is, wat sal dit wees? So, kyk, daar's baie baie goed, maar ek is 'n boere ouetjie en ek moet sê ek geniet nogal bietjie rysvleis en aardappels. Okay. En net so met 'n bietjie groente aan die saai. Ja, ja. Maar rysvleis en aardappels, dis wat ek sou doen. Dis nogals pretty cool want ons het nog glad nie dit gehad nie. Almal probeer ons impress met hulle verskriklike fancy geregte. So, dankie dat jy tyd gemaak het. Ons weet jy is baie besig by die fees en jy's lekker by Black Swan. Julle maak vanaand klaar? Nee, ons gaan nog na die fees aan. Hoe gaan julle aan? Nog tot Sondag toe. So. Okay. Awesome, so die van julle wat nou nog in uitsoeringe aanbly, maak seker julle gaan maak 'n draai by Black Swan restaurant en gaan kyk vir niemand anders as Gian Groen. Baie dankie.